Hallo aan al ons windskulpture vriende. My naam is Emma Howell en hierdie is deel 2 van hoe om in te pak. Dis die handbagasie weergawe. Ek verkies om 'n rugsak te vat vir handbagasie en dan het ek 'n handsak ook by my. Maar kom ons begin by die belangrikste en dit is jou paspoort. Jou paspoort moet soos goud opgepas word en dis hoekom ons hierdie tipe sakkies verkies. Saam met jou kaarte en jou kontant kan jy dan jou paspoort hierin bære. En dit kan dan letterlik om jou nek en teen jou lyf wees. Jy kan dit onder jou klere self sit, dat dit veilig by jou is. Dit moet jy die hele tyd van bewus wees, dat jou paspoort die hele tyd by jou is. Dan verder gaan ek vir julle vertel van hierdie toiletware wat ek op die vlug self vat. Die Ziploc sakkie werk regtig baie goed, omdat die by die sekuriteit, by die lughawe kan hulle dan sommer sien wat binne in jou toiletware sakkie is. Onthou die maksimum vloeistof wat jy mag invat is 100 ml en daarom sal jy sien alles wat ek vat is 100 ml en minder. Hierin, net om julle idee te gee, het ek tandepasta, tandeborsel, floss, mondspoel, gesigwas, deodorant, wet wipes, blyvroom, sommer net ietsie van alles wat dan in my rugsak gaan. Ek hou dan ook daarvan om 'n waslap saam te vat wanneer jy lank oor staan of wanneer jy aankom in Europa, dan kan jy net 'n lekker warm waslap vat en jou gesig afvee. Sit hom wel in 'n aparte sakkie vir wanneer hy dan nat is. Dan 'n noodgeval medisyne sakkie. Dit het sommer maar net ICC, Vitamin C, Gaviscon, Med Lemon, hoofpynpille in en dit sit ek ook hier. Indien jy voorskrif medikasie het, moet jy wel onthou om jou voorskrif saam met jou te vat en jy kan ook natuurlik dan van jou medikasie in jou groot tas ook bære. Verder hou ek daarvan om 'n selfie stick saam te vat. Dit maak net die fotos dit sluit net soveel meer in van die agtergrond wat jy in jou fotos wil hê. Ek vat 'n powerbank saam, 'n sakkie met die koord sowel as oorfone wat ek byderhand kan hou indien ek my foon moet laai. Deesdae kan jy jou foon laai op die vlug self, maar indien nie kan jy wel dan jou powerbank gebruik. Indien jy honger word of jou bloedsuiker val, het ek 'n neutestasie. Ook dan lekker Fisherman's Friend mints. Dan wat ek ook doen is ek het 'n sakkie met 'n paar bietjie grimering in, lipgoedjies, oogdruppels, rekkies, knippies. Daai tipiese goedjies wat ons vrouens nodig het. Dan baie belangrik hou ek van 'n stel ekstra klere in my handbagasie. Dis lekker vir as jy aankom in Europa en jy het nie tyd om in jou groot tas iets te kry nie. En dis ook belangrik indien jou tas dalk nie dadelik arriveer waar jy heen gaan nie, dan het jy daarom ietsie vir 'n noodgeval. So ook 'n lekker warm baadjie vir op die vlug of vir wanneer jy arriveer in Europa en die weer is dan kouer as wat dit was toe jy gevlieg het. Laastens is 'n nekkussinkie 'n moed vir my wat baie lekker is. Hy hak sommer agter aan die rugsak vas en dit beteken dan dat hy nie spasie vat in my rugsak nie. En wanneer ek dan hom nodig het in die vliegtuig, is dit ideaal. So ja, met my paspoort om my nek, my rugsak en my handsak is ek dan reg om te vertrek.